might. The moonlit wings reflect the stars that guide me towards salvation. I stopped an old man along the way, hoping to find some old forgotten words or ancient melodies. He turned to me as if to say, hurry boy, it's waiting there for you. Ons gaan nog 'n dag bly. So ons het sommer 'n tent gekoop, stoele, al die goedjies. Ons gaan ons nuwe huisie net hierso maak. So ja. Baie duikerselei en hallo nuwe huisie. Hallo. En dis mos nou 'n Dubai slushie, like bietjie vodka in, shoot op die tong, jy proe nie as jy drink nie, en jy drink verskriklik lekker. So, ons het gekom met niks hier naweek nie, en ons het nou twee stoele gekry, 'n hele tent met 'n lekker awning, en een matras. Ons het besluit om nog langer te bly, maar ons het glad nie die regte uitrusting gehad om dit te kon doen nie. Toe koop ons maar wat ons kon. En net toe ons wou beklei oor wie gaan op die matras slaap, toe straak lak ons. En Jala het toe oopgemaak tot die Sondag toe. En ons kon hom op die einde toe geboek gekry het. Hierso was daar 'n enkel bed, wel 'n sleeper couch, 'n dubbel bed, nog 'n uitskop bank, 'n lekker eetplek, aircon, yskas, 'n baie lekker toilet geriewe, lekker bad, groot spasie en ek moet sê, top of the range stort, lekker spasie en ons kon toe rustig verder hier gebly tot die einde van die naweek. Ek het niks teen kamp nie, maar dit is moeilik as jy nie ingerig is nie. Ek dink ons almal weet, om te beklei wie gaan die matras kry is nie altyd ideaal nie. En so kon ons toe die naweek verder voortsit en ek moet sê, wat 'n avontuur. Hallo? Het Albert aangename kennis. Het Albert aangename kennis. Ek moet sê, dit was nie kort na lank nie, tot ons 'n hele gehoor wat kom kuier het. Dit lyk baie naby na Duncan se familie, en dis kom ons maar almal probeer groet uit met 'n koekie. Van die diere wat vriendelik is, tot die mense en die kultuur, sal ek Dubai hoogs aanbeveel. En ek sal so ver gaan as om te sê 'n 4.4 ster vir een van die lekker kampterreine.